mij los, Heer Jezus, maak mij los. Maak mij los van die wereld en die mens. Maak mij vast, Heer Jezus, maak mij vast. Maak mij vast aan die genade troon. Oh, halleluja, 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 prijs zijn naam. Halleluja, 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 prijs zijn naam. Maak mij los, Heer Jezus, maak mij los. Maak mij los van die wereld en die mens. Maak mij vast, Heer Jezus, maak mij vast. Maak mij vast aan die genade troon. Oh, halleluja, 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 prijs zijn naam. Halleluja, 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 prijs zijn naam. Maak mij los van die wereld en die mens. Maak mij vast, Heer Jezus, maak mij vast. Maak mij vast aan die genade troon. Oh, halleluja, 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 prijs zijn naam. Halleluja, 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 prijs zijn naam. Halleluja.
Kom ons zing een nieuwe lied voor die Heer. Kom ons zing een nieuwe lied voor die Heer. Kom ons zing een nieuwe lied voor die Heer. Kom ons zing een nieuwe lied voor die Heer. Kom ons zing, kom ons zing. Kom ons zing een nieuwe lied voor die Heer. Kom ons zing, kom ons zing. Kom ons zing een nieuwe lied voor die Heer. Kom ons zing een nieuwe lied voor die Heer. Kom ons zing een nieuwe lied voor die Heer. Kom ons zing een nieuwe lied voor die Heer. Kom ons zing een nieuwe lied voor die Heer. Kom ons zing, kom ons zing. Kom ons zing een nieuwe lied voor die Heer. Kom ons zing, kom ons zing. Kom ons zing een nieuwe lied voor die Heer. Kom ons zing een nieuwe lied voor die Heer. Kom ons zing een nieuwe lied voor die Heer. Kom ons zing een nieuwe lied voor die Heer. Kom ons zing, kom ons zing, kom ons zing een nieuwe lied voor die Heer. Kom ons zing, kom ons zing, kom ons zing een nieuwe lied voor die Heer. Kom ons zing, kom ons zing. Kom ons zing een nieuwe lied voor die Heer. Kom ons zing, kom ons zing. Kom ons zing een nieuwe lied voor die Heer. Kom ons zing, kom ons zing. Kom ons zing een nieuwe lied voor die Heer. Kom ons zing, kom ons zing. Kom ons zing een nieuwe lied voor die Heer. Kom ons zing, kom ons zing. Kom ons zing een nieuwe lied voor die Heer. Kom ons zing, kom ons zing. Kom ons zing een nieuwe lied voor die Heer. Welkom geliefdes by ons aandienst van Landtag Vol Evangelie Kerk. Ek en my vroutie wil julle regtig waar werklik uit ons harte verwelkom. Ons vertrou dat hierdie diens u sal bemoedig en u sal aanspoor dat u sal volhard tot die einde toe. Loof die Here. Halleluja. Kom ons buig net ons hoofde. Vader, ons sê vir u baie dankie. Dis ook in hierdie aand weer net die woord kan bedien, die evangelie kan uitdra. Here, dit ons ook so die gemeente kan versterk. Halleluja, met die woord, Here. En ek bid dat hierdie woord vanavond een spalk sal wees, Here, wat hulle sal spalk om vast te staan en dat hulle nie sal meegeen nie. Dat hierdie woord vanavond, Here, een steen sal wees waarop hulle kan steen. Asseblief, Here, ek vra dit in die naam van Jesus Christus, onse Here. Amen. Halleluja, ek gaan oorgeef my vrou om vir u net die woord, die skrifleser te doen. Baie dank. Prys die Here. Ons lees vanavond saam uit Matteus 26 vanaf vers 57. En die wat Jesus gevangen geneem het, het hom weggelei na Kajafas, die hoofpriester, waar die skrifgeleerders en die ouderlinge vergader het. En Petrus het hom van ver af gevolg tot by die paleis van die hoofpriester, en hy het ingegaan en by die dienaars gaan sit om die einde te sien. En die owerpriesters en die ouderlinge en die hele raad het valse getuienisse teen Jesus gesoek om hom dood te maak en niks gevind nie. En alhoewel daar baie valse getuies gekom het, het hulle niks gevind nie. Maar op laas kom daar twee valse getuies en sê, hierdie man het gesê, ek kan die tempel van God afbreek en dit in 3 dae opbou. Daarop staan die hoofpriester op en sê vir hom, antwoord u niks nie,
wat getuig hierdie manne teen u? Maar Jesus het stil gebly. En die hoofpriester antwoord en sê vir hom, ek besweer u by die lewende God, dat u vir ons sê, of u die Christus, die Seun van God is. Jesus antwoord hom, u het dit gesê, maar u sê vir u almal, van nou af sal u die Seun van die mens sien, sit aan die regterhand van die krag van God, en kom op die wolke van die hemel. Toe verskeur die hoofpriester sy klere en sê, hy het God lasterlik gespreek, wat het ons nog getuienis nodig? Kyk nou het julle sy godlastering gehoor. Wat dink julle? En hulle antwoord en sê, hy is dood, skuldig. Toe het hulle in sy aangesig gespuug en op hom op die vuis geslaan en ander het hom met stokke geslaan en gesê, profeteer vir ons, Christus, wie is dit wat u geslaan het? Tot sover. Halleluja, loof die Heere. Wat een wonderlijke voorreg en kostbare skrifgedeelte. Al die eer aan die Heere. Loof sy wonderlijke naam. Geliefdes, ja, ek wil vanavond met u gesels en die tekst wat ek hier wil gebruik is Levitikus 21:10. Was lees dan as volg, en die priester wat die hoogste onder sy broers is, op wie sy hoofd die salfolie uitgegiet is, en wat as priester aangestel is om die klere aan te trek, mag hy geen skere in sy klere maak nie. Mag hy geen skere in sy klere maak nie. Nou, die thema wat ek vanavond wil gebruik is, jy is 'n baken van hoop. Jy, wanneer die wereld na jou kyk, moet jy besef, jy is 'n baken van hoop. Jy is soos 'n icon, jy staan uit, geliefdes. En daarom wil ek vir u sê, dis juist dan, dat ek en jy as priesters van die Here op hierdie aarde, dat ons klere nie mag skeer nie. Ons geloofsklere nie mag skeer nie. Ons het vanmorgen gepraat oor die roesvlekke van ons geloof. Maar nou wil ek ook vanavond met u praat oor die feit dat ons moet kyk na ons kleed. Ons moet ons kleed oppas. Ons kan nie ons geestelike kleed skeer nie, geliefdes. Halleluja. Nou, die woord van die Here sê duidelik in Kolossense 3:12, hy sê vir ons, beklee julle dan as uitverkorenes van God met innerlike ontferming. Halleluja. Ons moet ons beklee as uitverkorenes, geliefdes, met Christus. Ja, die Here het jou spesiaal uitgekies, geliefdes, vir die wenspan. Halleluja, prys die Here. Die Here het jou uitgekies. Die Here het in jou belê, geliefdes. Hy het 'n kleed vir jou uitgehaal. Hy beklee jou met 'n kleed. Wat 'n wonderlike voorreg, geliefdes. Loof die Here. Halleluja. En vir die Here het 'n spesiale kleed ontwerp vir jou en vir my, vir die groot bruilof wat voorlê, die bruilof van die Lam wat ons allemaal na uitsien wanneer die wegraping van die kerk plaasvind. Halleluja. En die kerk as die bruid met die Here Jesus gaan verenig, prys sy wonderlike naam. En bo alles, wanneer ons daarna kyk, geliefdes, dan besef ons ook, daar gaan bruilofsgaste wees. Al die oud-testamentiese heiliges gaan daar wees. Hulle gaan daar die bruilof besoek, geliefdes. Wat 'n wonderlike voorreg. Loof sy wonderlike naam. Halleluja. Prys die Here. Ek wil vir u sê, geliefdes, ons verwag hierdie groot bruilof wat kom, maar ons moet ons kleed nie skeer nie. Ons moet ons kleed oppas. Halleluja. Want ons kleed wys wie ons is. Ons kleed straal uit van hoop en lewe, geliefdes. En ek weet, ons leef nou in 'n tyd wat baie mense hoop verloor. Selfs mense in die kerk word hard geslaan deur dinge wat gebeur in hulle lewens, geliefdes, en hulle verloor so 'n bietjie hoop. Maar ek wil vir u sê, ja, daar kom tye wanneer ons op ons knieë gaan, maar moenie jou kleed skeer nie. Moenie jou kleed skeer nie, asseblief, geliewe, prys die Here, want die skrif onder die Ou Testament waarsku ons dat wanneer ons kleed skeer, ons teen die wil van die Here beweeg. Halleluja, kom ek en jy, bepas ons kleed op, geliefdes, prys sy wonderlike naam. Ja, jy en ek, geliefdes, is ons naaste.
Halleluja. Ons is daar die mensen wat hulle hoop gee, hulle kyk na ons. Hulle het 'n behoefte aan blydskap, hulle het 'n behoefte aan teerheid, hulle het 'n behoefte aan bedagsaamheid om te verwesentlik van in hulle menswees geliefdes. Hulle wil hierdie dinge beleef en waar anderster kan hulle die Here beleef? Waar anderster as by my en jou wat vervul is met die Heilige Gees in wie Jesus Christus kom woon het geliefdes. Die Here wil homself vergestalt in jou. Hy wil andere sy heerlikheid toon geliefdes. Prys die naam van die Here. Daarom wil ek jou aanmoedig. Beklee jou dan met Christus Jesus. Halleluja. Prys die Here. Dit is so belangrik, geliefdes. Let op. Reuben en sy vader Isaac. Geliefdes, hulle het hulle kleed verskeer in die Ou Testament. David het sy kleed geskeer. Maar weet jy wat? Hulle was nie onder dieselfde oordeel nie, geliefdes. Loof die Here. Hoekom nie? Omdat hulle nie priesters was nie. Liewe, en hierdie opdrag was vir die priester gegee. En duidelik, geliefdes, wil ek vir u sê, terwyl ek en jy in Christus Jesus is, is ons dan die priesters van die Allerhoogste God. Hoor wat sê 1 Petrus 2:5. Hy sê, laat julle ook soos lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, 'n heilige priesterdom. Daar waar jy sit as gelowige in Christus Jesus, is jy 'n priester van die Here. Jy mag jou kleed nie skeer nie, geliefdes. Ja, ons is as gelowiges gesalf met die Heilige Gees, geliefdes, loof sy wonderlike naam. Hoor wat sê 2 Korintiërs 1:21, maar hy wat ons saam met julle bevestig in Christus en ons gesalf het, is God. Halleluja, jy is gesalf, loof die Here. Ek wil vir u sê, geliefdes, ons moet daaraan vasthou, loof sy naam. Johannes, die apostel Johannes vat dit nog verder, hoor wat sê, en die salwing wat julle van hom ontvang het, bly in julle. Hy verdooi nie, hy bly in jou, geliefdes. Dit is nie 'n saak van gevoel nie, dit is 'n saak van belewenis, dit is 'n saak van geloof. Die woord sê, die salwing bly in my, loof sy naam. En julle het nie nodig dat iemand julle leer nie, maar soos die salwing, selfde salwing, julle aangaande alles leer, so is dit ook waar, en geen leen nie, en soos die julle geleer het, so moet julle ook in hom bly, loof die Here. Levitikus 2:10 verklaar, die priester wat die hoogste onder sy broers is, op wie se hoof die salf olie uitgegiet is, en wat as priester aangestel is om die klere aan te trek, hy mag sy klere nie skeer nie. Hy mag sy klere nie skeer nie, geliefdes. Halleluja. Maar meer nog, want ek en jy ook baie duidelik besef, geliewe, dat as ons kyk na die Here Jesus, die stryd wat hy moes gestry het, daar waar hy in Getsemane op die berg opgegaan het, waar hy gaan bid het, waar sy disippels eenkant gelê en slaap het, en hy weer die worstelstryd gestry het. Hoor wat sê Lukas 22:44-45, toe hy in sware stryd kom, het hy met groter inspanning gebid, en sy sweet het geword soos bloed, druppels wat op die grond val, en kom by sy disippels en vind hulle aan die slaap. Maar nogtans het die Here Jesus Christus, terwyl hy in 'n sware stryd was, het hy met groter inspanning, sê die Bybel, gebid. Hy het nie sy kleed geskeer nie. Ek en jy, al staan ons alleen, durf ons nie ons kleed skeer nie, want ek en jy as kerk is die uitkoms van hoop op hierdie aarde. Ons mag nie ons kleed skeer nie, ons mag nie moed verloor nie, ons moet moedig bly, ons moet werklik dapper bly, en die stryd stry, geliefdes, vir die pad wat voorlê. Loof die Here, jy's die hoof van jou huishouding, jy's in die huis van die Here, as priesterkind van die Here, halleluja, jy's 'n leier, halleluja, jy beklee 'n amp in die kerk, jy mag nie jou kleed skeer nie, want volgens Levitikus, as jy jou kleed skeer, geliefdes, dan verloor jy jou amp, jy verloor jou posisie, jy verloor jou priesterskap. Geliefdes, wie wat ook baie interessant is, terwyl die priester, die hoofpriester, sy kleed geskeer het in die verhoor van ons Here Jesus, soos ons uit die skriflesing verstaan het, hoor wat sê hy, vers 65, Matteus 26:65 sê, toe verskeer die hoofpriester sy klere en sê, hy het God lasterlik gespreek, wat het ons nog getuies nodig? Kyk, nou het julle sy godslastering gehoor. Hy het sy kleed geskeer. Hy het op daardie oomblik homself onthef van sy posisie.
positie geestelijk en in die hemel. Halleluja. Hij wat door God aangesteld was, is onthef. Hij het homself onthef. Hij het sy kleed geskeer. En raai wat, Christus het nie sy kleed geskeer nie. Christus het als die hoëpriester ingestap, loof die Here. Dit is die symboliek. Dit is die feite wat hier gebeur het, geliefdes. Halleluja. By die verhoor van Jezus Christus. Dit is dinge wat ons moet raak sien, geliefdes. Loof die Here. Ja, die skrif sê, ons het nog niet in bloede weerstand gebied nie, geliefdes, en ons strijd nie die sonde nie. Halleluja. Niks is voor God onmoontlik nie, geliefdes. Niks nie. Maar ons moet nie die Here verneder en in ongeloof verval en in moedeloosheid verval en ons kleed skeer nie, want die Here het jou uitgekies. Die woord van die Here sê hier is op 'n sekere plek in Matteus, baie is geroep en maar min is uitverkies. Liewe kind van die Here, ek wil u vanaand sê, jy is uitverkies. Jy is nie net geroep nie, jy is uitverkies in Christus. Jy mag nie jou kleed skeer nie. Jy moet jou kleed bewaar. Halleluja, vir die groot bruiloft wat kom, prijs sy wonderlijke naam. Ek sien uit na daar die dag, wanneer die blou assier sal opskeer, en die Here Jezus sal kom, en in een oomblik, in een oogwink sal ons weggeruk word. Dit gaan een onsienlijke komst wees. Hulle gaan die kerk soek, maar die kerk gaan nie meer daar wees nie. En die antichrist, want die kerk hou die antichrist teer, en die antichrist gaan daar met vrye mag inkom, en hy gaan verwoesting saai. Halleluja, hy gaan in die tempel sit as God, en hy gaan voor 3,5 jaar samen die Jode heers, en daarna gaan hulle achterkom, hy is een verraaier, hy is nie die Here nie, geliefdes, maar ons is nie deel van die opzet nie, terwijl die anergie op die aarde uitbreek, sit ek en jy in die bruiloft, verenig met Jezus Christus, halleluja, dan is ons deel van die bruid, en die bruid verenig met sy bruidegom, Jezus Christus, loof die Here. Wat een wonderlijke dag om naar uit te sien, geliefdes. Ek weet van een persoon in die Oud Testament. Weet jy wat? Hy het besluit, en ek wil hier die laaste illustratie gebruik. Ek weet, ons kom by hierdie bonsai boompies, en ons kyk na hierdie oulike boompies, maar hierdie boompies het die potentiaal, as hy nie in een pot geplant is nie, om een massiewe boom te word. Een massiewe boom. Een geliefde is, en ongelukkig word hy hierdie persoon wat ontplant, word hy beperk. Maar net soos daar baie christene, wat soos hierdie bonsai boompies onderontwikkel is. Hy lyk alles prachtig, dit lyk wonderlik. Geliefdes, en hoe jammer, hulle bereik nie hulle volle potentiaal nie. En op die einde van die dag wil ek vir u sê, moet nie laat iets u beperk nie, geliefdes. Kom aans, hou u kleed heel, u kleed vertel dat u een hoë positie betree, u kleed vertel dat u een gesalde, een geseende kind van die Here is, geliefdes, u kleed vertel dat u uitgekies is vir die bruiloft, halleluja, om met die bruidegom in die huwelik bevestig te word, prijs sy wonderlijke naam, loof die Here. En ek weet van 'n persoon in die Oud Testament, wat ook besluit het, hy breek uit hierdie pot uit, hy wil nie langer een bonsai boompie wees nie, nee, Jabes is sy naam. Hoor wat sê Jabes, geliefdes, hy sê so duidelik, hy sê, as u my ryklik seën en my grondgebied vergroot, vermeerder, en u hand met my sal wees, en u die onheil afweer, sodat my geen smart tref nie, en God het laat kom, wat hy begeer het. Jabes was bereid om uit te breek uit daar die pot van sy denke, persepsies en oortuigings uit. Hy het besef, halleluja, daar leef my iets groots voor, ek moet dit gryp, ek moet daar dit gryp, halleluja, ek wil u aanmoedig, breek uit daar die pot bedrukte gedagtes van u uitgeliefdes, moet nie langer een bonsai boompie wees nie, word een seder wat geplant is op die berge, staan uit vir die Here, word een icon vir God van hoop, moet nie jou kleed skeer nie. Amen, prijs die Here. Vader, ek bid so vanaand, dat u kinders sal versterk in die gees, Here, dat u deur u gees elke ene van hulle sal versterk met die kracht van u heilige gees, Here, so dat die een moed sal verloor nie, so dat die een hulle kleed sal skeer nie, so dat die een pot bedrukte christen sal wees nie, maar sal uitbreek uit daar die potte van hulle persepsies uit, en Here, van daar die potte van hulle gevoelslewe uit, en deur die geloof na die groter heerlike dinge van u
zal beginnen uitzien. Dat ons allemaal in bewondering zal gaan oor wat die eindelijk voor ons in store. Halleluja. Seën dan elke geliewe Here wat vanavond naar hierdie woord geluister het. In die naam van Jezus Christus, onze Here. Amen. Halleluja. Hij zal komen op die wolken, ja, dat is zeker. Elke menselijke oog zal hem zien. Zal met hom breng hij ook die verlossing. Voor die wat om een geest en waar hij dient. O Jezus, mijn heiland, ik bid u. Kom reinig mijn hart en mijn geest. Zodat als ik kom op die wolken, ik gereed voor. Slikke oor sal hom sien, sal met hom bring hy ook die verlossing, vir die wat hom in geest en waar hy dien. O Jezus, my heiland, ek bid u, kom reinig my hart en my geest, so dat as ek kom op die wolke, ek gereed vir die bruilof sal wees. Hy sal kom op die wolke, ja, die see, slikke oog sal hom sien, sal met hom bring hy ook die verlossing, vir die wat hom in geest en waar hy dien. O Jezus, my heiland, ek bid u, kom reinig my hart en my geest, so dat as ek kom op die wolke, ek gereed vir die bruilof sal wees. See Jesus, we'll see.